Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons kyk hierdie week na les 9 van 19 tot 25 Augustus. Om verstandig te lewe. Ons gee teksvers vir hierdie week vind ons in Efesiërs 5 vers 15 tot 17. Dit lees: Pas dan op dat julle nauwgezet wandel, nie as onwyse nie, maar as wyse, en koop die tyd uit, omdat die dag boos is. Daarom moet julle nie onverstandig wees nie, maar verstaan wat die wil van die Here is. Efesiërs 5 vers 15 tot 17. Ek lees weer: Pas dan op dat julle nauwgezet wandel, nie as onwyse nie, maar as wyse, en koop die tyd uit, omdat die dag boos is. Daarom moet julle nie onverstandig wees nie, maar verstaan wat die wil van die Here is. Efesiërs 5 vers 15 tot 17. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om hierdie lesie saam te kom bespreek. Heer, ons bid asseblief dat U woord tot ons harte sal spreek en dit ons mag verander om meer soos ons Heiland te word. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag se les. Ek wil julle net weer aanmoedig asseblief om die duimpjie knoppie te druk en sodoende dan hierdie bediening te versprei na ander mense se platforms, sosiale media platforms. Baie dankie vir elkeen wat dit doen en dankie vir julle gebede en ondersteuning. Ons kyk vandag na Maandag 21 Augustus om soos kinders van die lig te wandel. Ons het gister gekyk Efesiërs 5 vers 1 tot 5. Ons kyk nou vanaf vers 6. Vers 6 sê vir ons: Laat niemand julle met ydel woorde verlei nie, want daardeur kom die toorn van God oor die kinders van die ongehoorsaamheid. In Efesiërs 5 vers 5 het ons gister gesien hoe Paulus diegene wat hierdie verskeidenheid sondes wat hy genoem het sonder skaamte en sonder bekering beoefen, dat hy hulle geïdentifiseer het as onder andere hoereerder of onreine of gieraak. En hy sê dat hulle wat in Christus is, wat deel is om die koninkryk van God te beerwe, nie moet optree soos die wat nie deel van die koninkryk van God is nie. En dan waarsku hy oor hierdie ydel woorde. Wat bedoel hy met hierdie ydel woorde? Die Strong's woordeboek sê vir ons is leë woorde. 'N ander vertaling noem dit as leuns, as onwaar woorde, leë woorde. Maar ek dink hierdie volgende gedeelte in Jesaja beskryf vir ons hierdie betekenis van hierdie ydel woorde baie mooi. Jesaja 5 vers 20. Wee hulle wat sleg goed noem en goed sleg, wat die duisternis lig maak en die lig duisternis, wat bitter soet maak en soet bitter. Want kyk mooi wat sê Efesiërs 5 vers 6, laat niemand julle met ydel woorde verlei nie, want daardeur kom die toorn van God oor die kinders van die ongehoorsaamheid. Hierdie ydel woorde wat die mense gaan verlei waarvoor hulle moet pas op is verklarings om te dink dat seksuele sondes nie verbode is nie. En dan waarsku hulle die gevaar dat hulle in sulke sondes betrek kan word. Dit is hierdie misleiding waarteen Paulus hulle waarsku. Laat niemand julle met ydel woorde verlei nie, want daardeur kom die toorn van God oor die kinders van die ongehoorsaamheid. Nou hierdie sinsnede, die toorn van God, kan moontlik strydlustig klink, maar dit is nie 'n krankzinnige uitbarsting oor een of ander kleinerige oortreding nie, nee. Dit is die regmatige reaksie van 'n lankmoedige en regverdige God teen moedswillige toegewydheid aan die kwaad. Die les vra, ons moet ook kyk na verse 7 tot vers 10 en vra, hoekom vermaan Paulus gelowiges om nie deelgenote of deelnemers saam met die sondaars te word nie? Nou kom ons lees Efesiërs 5 vers 7 tot 10. Wees dan nie deelgenote nie,
Want vroeger was julle duisternis, maar nou is julle lig in die Here. Wandel soos kinders van die lig. Want die vrug van die gees bestaan in alle goedheid en gerechtigheid en waarheid. En beproef wat die Here welbehaaglik is. In teenstelling met die heiden. Die heiden wat soek na plesier deur hoerery en allerhande onreinheid en hebsig, is die gelowige se doel dramatisch verskillend. Nie om homself tevrede te stel nie, maar om God te behaag. Gaan kyk gerus ook na Romeine 12 vers 1, 2 Korintiërs 5 vers 9, Hebreërs 13 vers 21. Die gelowige moet daarna streef om die selfopofferende offer van Christus te weerspieël, soos ons gelees het in Efesiërs 5 vers 2. Wandel in liefde, soos Christus ons ook liefgehad het en hom vir ons oorgegee het. Dan die vraag aan die einde van die dag. Wat is sommige van die ydel woorde waarvoor ons vandag op ons hoede moet wees? Dan nou hierdie is die ydel woorde wat soos wat hier so staan, want daardeur kom die toren van God oor die kinders van die ongehoorsaamheid. Daardie ydele woorde, daardie verklarings dat wat reg is, is verkeerd en wat verkeerd is, is reg, soos ons gelees het in Jesaja 5 vers 20, wie hulle wat sleg goed noem en goed sleg, wat die duisternis lig maak en die lig duisternis, wat bitter soet maak en soet bitter. Ons sien dit in vandagse lewe, nee. Maar gesels met ons en noem vir ons, wat is sommige van die ydele woorde waarvoor ons vandag op ons hoede moet wees? Gesels asseblief met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir vandagse les. Dankie Hemelse Heer vir u woord wat ons harte gespreek het en help ons Heer asseblief dat ons nie ook saam gesleep sal word met hierdie ydel woorde, hierdie agendas van die bose nie, maar Heer, dat u woord ons gids sal wees en sal bly. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle ons ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.